Ek is Hannes Snyman van Tala Healthcare en ook van Castle Walk and Castle Ridge Apteke. En dan kan julle gaan snuffel op Tyke Lot en ook op my castlewalkpharmacy.com website. Op daai webwerf gaan julle al my produkte kry onder die Mega Range. Vandag wil ek met julle praat oor Megazinc. Nou, sink word gebruik in so baie metaboliese prosesse in die liggaam en sink is absoluut noodsaaklik vir die liggaam. En ons weet uit ons ervaring uit nou met COVID wat agter die blad is, dat sink was een van die heel, heel belangrikste goed wat almal moes drink. Almal wat COVID gekry het, moes dadelik begin het met vitamine D3, met vitamine C en met sink. Ek dink sink het duisende mense se lewens gered deur hierdie COVID-pandemie wat ons gehad het. Nou, sink is krities belangrik. En dit is 'n ding wat die immuunsisteem boost en op soveel plekke in die liggaam werk. Nou, sink gee ons traditioneel vir die tieners om hulle velle mooi te maak. So ek dink sink se grootste aanwending is vir die tieners met hulle baie slegte akne velle. En as jy sien wat doen dit vir daai akne velle en jy sien hoe pragtig mooi lyk by die tieners na so 3 of 4 of 5 maande se sink, net sink, sonder antibiotika en sonder al die ander produkte, dan kan 'n mens besef wat doen sink in die liggaam. Binne in die liggaam en in al daai metaboliese prosesse. Nou hierdie netjie vir my het 'n bietjie selenium ook by, so hy sink en selenium. En ek sê daar op die botteltjie, nou, for a beautiful skin and immune system, so vir 'n pragtige vel en vir 'n pragtige immuunsisteem, drink sink. Megazinc, 'n bekostigbare produk, kos nie 'n arm en 'n been nie. So gaan maak 'n draai op Tykelaat en ook op daai castlewalkpharmacy.com of gaan vra jou apteker.